wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. Op boer se plaas het die sonnetjie lekker geskyn in die oggend. Daar was nie so baie bome soos in die groot bos nie, so die sonnetjie kon vinnig alles lekker warm maak. Linkie was die jongste in haar familie. Hulle was lieweheersbesies. In Engels sê hulle ladybugs. Lieweheersbesies is baie spesiaal, want hulle eet goggas wat ander plante seermaak. Hulle is rooi, geel, soms pink of bruin en het swart kolletjies op hulle lyfies. Hierdie kleure keer dat die groter insekte hulle nie vang nie. Linkie het 'n baie groot familie, maar sy speel altyd alleen, want haar boeties en sissies het altyd na ver blomme gaan soek om daar met hulle kolletjies te spog. Maar Linkie het altyd op die blommetjies naby aan die grond gelê en droom. Sien, Linkie het 'n droom gehad. Sy wou hoër vlieg as wat enige lieweheersbesie al ooit gevlieg het. Sy was 'n baie spesiale besie. Linkie lê die oggend in die sonnetjie en kyk na die middel van boer se vrou se tuin. Mevrou Boer het die mooiste blomme in haar tuin. Daar is gesiggies, tulpe, rose en lavendel. Die geur was soos iets uit 'n sprokieswêreld. In die middel van die tuin staan die hoogste sonneblom wat sy al ooit gesien het. Die sonneblom se goudgeel blomblare strek wyd om sy bruin gesiggie. Ek wil tot heel bo op daardie sonneblom vlieg. Fluister Linkie vir haarself. Haar oë blink sommer. Jy weet dit gaan nooit gebeur nie, né? Lag haar ouer sussie. Jou vlerkies is te klein en die sonneblom is hopeloos te hoog. Wie dink jy is jy? 'n Voël? Lag Letty en vlieg weer weg. Linkie was nie maatjies met haar sissies nie. Hulle name is Letty, Leni, Landy en Lily. Hulle was baie mooi en hulle kleure het so geblink in die son. Maar Linkie het nie geluister na haar sussie Letty nie. Sy was nie die grootste of vinnigste lieweheersbesie nie, maar sy het 'n dapper hartjie. "Hallo Linkie," sê Boeta by. Linkie skrik so groot sy val amper van haar blaar af. Boeta is haar beste maatjie en hulle speel elke dag saam en vlieg van blom tot blom, Boeta, ek moet jou iets vertel. sê Linkie skaam. Ek het 'n droom, maar jy mag nie lag soos my sussie Letty nie. Goed. Ek is jou beste maatjie, Linkie. Jy kan vir my enige iets vertel. Sê Boeta by. Ek wil tot heel bo op die sonneblom vlieg. Sê Linkie en maak sommer haar oogies toe, so bang is sy oor wat Boeta dalk kan antwoord. O, sjoe, Linkie, dis baie hoog. Ek sukkel self om tot heel bo te vlieg, maar as dit jou droom is, sal ek jou help om dit te doen. Sê Boeta en leun met sy koppie teen Linkie se lyfie. Regtig, Boeta? Sal jy my regtig help? Natuurlik, maatjie. Ek weet jy sal dieselfde vir my doen. Goed. Watter plan het jy? Vra Boeta vir Linkie. Linkie het al baie gedink oor hoe sy dit sou regkry om tot bo op die sonneblom te vlieg. Sy lê elke aand wakker en dink aan duisende maniere. Ek het gedink ek kan baie eet om baie sterk te word, of dalk kan ek die blare aan my vlerkies vasmaak, of dalk kan ek eers op die blom spring, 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 spring en dan sal hulle my help om hoër te vlieg, soos daardie ding wat mevrou Boer se dogtertjie op spring. Ek het eendag gehoor hulle noem dit 'n trampolien. Sê Linkie sonder om 'n asem te haal. Linkie, Linkie, wag. Jy moet asemhaal. Jy gaan omval. Sê Boeta by bekommerd. Linkie haal 'n groot asem en kalmeer. Haar koppie werk oor tyd en sy oordink altyd alles. Boeta help haar darm om mooi helder te kan dink. Goed, Linkie. Jy het baie slim planne, maar ek dink ons moet eers iets kleins doen. En dan voel die einddoel nie so groot nie. Soms as 'n mens iets groots wil doen, moet 'n mens net eers met iets kleins begin. Dis soos om by 'n berg op te klim. Jy doen dit treetjie vir treetjie. Sê Boeta by trots op homself. Jy is baie wys, Boeta. Ek dink jou plan sal beter werk. Kom ons skryf ons plan uit op die blaar met styfmeel. Sê Linkie. So begin Boeta en Linkie hulle plan neerskryf. Dit het soos ure gevoel wat hulle aan die plan werk. Boeta by moes kort kort nog styfmeel gaan haal. Sjoe, Boeta, hierdie is 'n baie goeie plan. Dink jy ek sal dit kan doen? Vra Lentjie. As daar een liewe heer spesie is wat dit sal kan doen, dan is dit jy, Lentjie. Jy is die sterkste, slimste en dapperste beesie wat ek ken, sê Boeta. Die twee maats het 'n baie goeie plan gehad. Lentjie sou elke dag 'n bietjie verder of hoër vlieg. So sou sy haar klein lyfie stadig gewoond maak, bietjie vir bietjie. Goed, Lentjie, is jy reg om môre te begin? Ek is van vandag af jou afrigter, sê Boeta baie ernstig. Ek is reg, Boeta. Ek gaan vanaand vroeg slaap sodat ons môre vroeg kan begin. As jy die StoriKas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.